Goeienaand en welkom bij die Weersentrum. Oor die volgende paar dagen wordt Suid-Afrika se weer eens deur 'n afsnylaag beïnvloed wat op die oomblik nog ontwikkel wes van die land. Vanoggend het mis voorgekom langs die Noord-Kaapse kus en middelvlakwolke het vanuit die noorde begin instroom en ons kan vanaand selfs enkele reën en donderbuie verwag langs die Weskus en die aangrensende binneland. Soos wat die laag môre verdiep, verwag ons bewolkte, nat en reënerige toestande in die Wes- en Noord-Kaap en dit bereik later in die dag eers die oostelike gebiede van die Noord-Kaap terwyl dit sonnig bly in KwaZulu-Natal en die oostelike provinsies. Ons verwag bietjie laer temperature as vandag met 20 grade in Ladysmith en Newcastle, 18 in Kokstad, maar minimum temperature bly laag. In die Oos-Kaap gaan dit ook koel wees, 22 grade langs die kus tussen Port St. John's en Port Alfred, 'n minimum van 8 in Graamstad met 'n maksimum van 20. Die Suid-Kaapse kus begin die dag met enkelsyfer minimum temperature, maar teen die middag kan dit reën in Oudtshoorn en Beaufort Wes, alhoewel ons nie reën verwag op die Suid-Kaapse kus nie. Die Suidwes-Kaap môre met bewolkte nat toestande, slegs 17 grade in Woester, 15 in Kaapstad en Langebaan. Dit gaan koud wees oor die westelike dele van die Noord-Kaap, 12 grade in Springbok en Sutherland met 'n 60% kans vir reën en die donderbuie bereik die oostelike helfte van die Noord-Kaap eers laat in die dag. Geen reën word egter in die Vrystaat verwag nie. Hulle beurt kom donderdag, 19 grade in Forest Smith, 20 in Bloemfontein en daar kan laat in die dag enkele donderbuie in die omgewing van Vryburg voorkom, maar dit sal 'n sonnige dag wees in Rustenburg en Ceres. Sonnige weer in die Limpopo provinsie behalwe in die Laagveld, Palabora met 'n maksimum van 25. Dit sal ook gedeeltelik bewolk wees oor die res van die Laagveld met 23 grade in Bombela, maar is heel wat koeler op die Hoofveld met 'n maksimum van 17 in Ermelo. Koeltoestande in Gauteng, Pretoria met 'n maksimum van 20, maar het bly sonnig in Gauteng met 18 grade in Soweto en Johannesburg. Oor die suidelike dele van Namibië verwag ons sonnige koeltoestande, slegs 17 grade in Keetmanshoop en Lüderitz, verder noord is dit warmer met 25 in Gobabis en hoër 20s in die omgewing van Oshakati. Die wind gaan môre uit die noordweste tot suidweste waai langs die Weskus, ligte wind word daar verwag met 'n taamlik sterk noordooste wind langs die suidkus van KwaZulu-Natal en ook langs die Wildekus. Donderdag brei die reën en donderbuie uit tot die sentrale binneland en bereik ook vir Gauteng en teen Vrydag verwag ons sonnige toestande oor die westelike gebiede met reën wat begin opklaar oor Gauteng en Mpumalanga. Dis al vanaf die Weersentrum, geniet die aand.